Waarde, begin jou boundary stel, begin verstaan vir wie jou waarde moet gaan. En die vraag is hoe doen ek dit? Gaan dit wat ek hier doen vir God verheerlik? As ek my waarde hier inplaas, gaan dit God verheerlik? Gaan dit my verheerlik of gaan dit oor hierdie mens? Gaan dit omdat ek hierdie ou nou net wil happy maak, hierdie ou net wil tevrede stel, want ek wil net eintlik sy aansien vind. Ek wil net hê hierdie ou moet van my hou. Of gaan dit vir God verheerlik? Want ons is geroep om ons waarde te gebruik om God te verheerlik. Maar as my waarde net vir almal daar is en almal kan my net misbruik en gebruik, dan verheerlik dit nie God nie. Dit word niks werd. Gaan hierdie gesprek God verheerlik? Gaan hierdie besigheidsdeal God verheerlik? Gaan hierdie effort God verheerlik? Of gaan hierdie eintlik net, ek voeg my effort, my tyd, my waarde, dit wat God my geskaap het om te wees. Want ek soek ekstra waarde in wat mense sê en dit wat ek wil bereik. Kies. Wees versigtig. Want as jy net oop grense het, dan wat as almal kan delf? Onthou my storie aan die begin? Dan sal hordes diamante en dan word 'n diamant so groot soos 'n man se duimnaal in daai land net verkoop vir $100. En jou waarde is meer as dit. Maar as jy nie gaan grense opstel en die grens wat sê gaan hierdie vir God verheerlik nie, dan gaan jou waarde val.